Ons gesels vanoggend oor Brahman veiling en dis die ou Albides groep se veiling van 26 Oktober. Ek gesels met Willem Barnard. Hy gaan ons eers vertel wie die groep is en dan so 'n bietjie oor die aanbod gesels. Ja, kom ons begin daar by die begin. Môre Willem, vertel ons wie is ou Albides? Lise, dankie. Ja, dankie vir die geleentheid om bietjie oor Albides te gesels. Ja, Lise, die Albides produksie veiling is 'n initiatief van 'n paar telers wat by mekaar gekom het, sê ons het 'n behoefte aan 'n platform om ons beeste te bemark, ons spesifiek ons Brahman beeste te bemark en kop by mekaar gesit en toe het ons nou besluit. Ja, aanvanklik die naam, baie mense vra waar kom die naam vandaan? Mm. Die Albides staan vir wit goud. AU weet ons staan vir goud en Albides is nou maar daar aan die kant om die Albides is wit. So die Albides staan vir die wit goud Brahman veiling. Die groep het mekaar gekom uit en besluit ons moet die veiling hou en toe het ons vasgetrap en ons het 2018 ons eerste veiling gehou met 'n paar telers en so die veiling gegroei en ons het nou nader aan meer groeplede bygekry met gasverkopers en so het ons al 'n stewige veilige groep gehou en ons hou nou hierdie jaar ons 7de produksie veiling wat ons dan nou ook al begin van 2024 ons eerste vers veiling gehou het. Ons wil sê daar's 'n behoefte om bietjie nog beeste aan te bied en tot ons 'n vers veiling gehou. So ja, ons is 7 groeplede en dan betrek ons 'n paar gasverkopers ook by die veiling. Van waar is julle? Die Albides groep hoofsaaklik telers uit die Limpopo uit. So dis redelik verspreid oor die Limpopo. Kom ons sê van so ver soos Letsitele en tot sover soos Valwater. Ja, dis hoofsaaklik telers uit die Limpopo uit wat besluit het om hierdie veilingsgroepie bymekaar te sit. Waarna streef julle met hierdie spesifieke ras? Lise, dis 'n baie goeie vraag, ja. Ek dink die Albides veilingsgroep streef daarna om regtig die diere aan te bied wat deur die proses is wat spesifiek gekeer is, wat deur prestasietoetsing is. Al die telers wat binne die Albides veilinggroep is, neem deel aan prestasietoetsing, spesifiek in ons fase D se fase C toetse, beteken ons groei toetse en voer om sy toetse. Almal neem deel daar, want dit is vir almal baie belangrik. En ja, dan dink ek het ons gesien ook ons afgelope prysuitdelingsfunksie vir die Brahman Telers Genootskap, hoeveel van ons Albides lede het dan 'n toekennings gekry daar spesifiek rondom Marite toekennings vir prestasietoetsing. So ja, ons streef daarna. Ons het op 'n punt gekom dat ons gesê het ons droom is om daar alle diere wat aangebied word moet deur 'n prestasietoetsprogram gegaan het. Maar ons is baie streng met ons kering. Ons bied ook die veiling onder die beskerming van die genootskap aan, die Brahman Telers Genootskap aan. Ons diere word baie streng gekeer. En omdat onder beskerm van die Brahman Telers Genootskap aangebied word, moet die diere dan ook voldoen aan die minimumstandaarde. En dit, daar's 'n klomp kriteria's wat bepaal is, waaraan moet 'n dier voldoen voor die Brahman Telers Genootskap hierdie dier afteken, dat die dier onder sy beskerming aangebied kan word. So iemand kan met vrymoedigheid by die Albides enige dier koop, daai dier is deur die proses, hy is gekeer, dan pas ons op baie streng gesondheidsregulasies toe. Diere moet deur 'n gesondheidsprogram wees. Die diere moet al die verpligte toetse wees, spesifiek ons ernstige siektes, ons oogdraagbare siektes. Diere moet vry TB, vry BM en dan moet ons telers 'n gesondheidsbestuurprogram hê wat hulle ook indien wat ons op die dag van die veiling vir die ouens beskikbaar stel sê hierdie is wat die teler gedoen het. So ja, ek dink ons probeer regtig iets spesiaals aanbied vir enige koper wat op die veiling kom. Ja, en ek kan dalk 'n bietjie gesels rondom ons het hier 'n paar uitdagings. Ons eerste veiling het ons aangebied, toe ons tweede veiling, toe sit ons met die back and close hier probleem. En ons het besluit ons gaan aan met die veiling wees en ons is die eerste veilingsgroep of iemand in die Brahman bedryf wat 'n veiling digitaal aangebied het. Die beeste was op die plaas gewees, ons het foto's ingestuur, video's ingestuur. Die mense het die dag by die veilingskraal bymekaar gekom. Dis elektronies op die skerm aangebied en die ouens het op die veiling gesit en hulle beeste gekoop wat hulle nie gesien het nie, hulle het dit op die skerm gesien. En dit was 'n baie suksesvolle veiling, baie suksesvol. So dis eerste in die bedryf gewees. In die volgende jaar toe word ons getoets deur COVID
wat weer een ander probleem was, toen ons weer die dieren daar gehad, maar die telers kon nie daar wees nie. So, baie van die telers het toen ook aanlyn gekoop, en wat ook een baie suksesvolle veiling was. So ja, so ons het paar uitdagings gehad langs die pad, maar ons strewe na boontoe en tot dusver is ons liewe vader vir ons goed gewees, en ons het ons veilingsgroep, dit gaan baie goed met ons. Ja, ek is bly om dit te hoor, ek dink allemaal het maar daai uitdagings ervaar, maar ons is allemaal daar deur en net sterker. Wat is op aanbod op 26 oktober, asseblief Willem? Lisa, uit die Limpopo bied ons aan vir enige iemand wat die dag belangstel, 20 gekeerde bulle, kommersiële bulle, en daar sal uit die aard van die saak een paar stoetbulle wees. Ek wil dit ook net duidelik te baie ons dink, baie keer as jy praat van kommersiële bulle en stoetbulle, al die bulle is geregistreerde bulle. As ons praat van een stoetbul, dan dink ons is een bul wat in een stoetkudde gebruik kan word. Maar ons focus is eintlik maar op ons kommersiële boere, maar daar gaan een paar sterk bulle wat ons dink wat in stoetkudde gebruik kan word. So ons het 20 bulle op die veiling die dag, en dan het ons 70 vroulike stoediere op die veiling, en dan het ons 120 kommersiële vroulike diere. Miskien kan ek dan hierdie van hierdie gereed ook gebruik maak. Ons is die eerste groep wat ook 'n kommersiële been saam met ons stoetbeen aangebied is. Baie ouens het gesê, hoor die hele pak hierdie ding aan, dit gaan nie werk nie. Jy kan nie stoetbeeste en kommersiële beeste spesiale dag verkoop nie. Ons het dit aangepak en ons het tot dusver baie groot sukses gehad met ons kommersiële been. Ons het selfs beleef dat van die kommersiële diere die dag op die veiling meer gegaan het as die stoediere. So, daar is 'n sterk kommersiële been, 120 suiwerwit kommersiële beeste wat aangebied word. So, as ek kan opsom, 20 bulle, 70 stoetvroulik en 120 kommersiële beeste. Dit wat die dag van die 26ste Oktober op Warmbad, Peemark, Plei Sentraal op aanbod gaan wees. Watter ander inligting is nog van belang wat jy graag met voornemende kopers of belangstellendes wil deel vir oggend Willem? Ek dink wat belangrik is dat die diere wat aangebied word is hoofsaaklik Limpopo diere. Hardwater, rooiwater, bestande diere, so hulle is allemaal om uit die gebied uit. As daar 'n bees aangebied word en hy kom nie uit die gebied uit nie, dan sal ons dit bekend maak aan die mense. Ek dink dis belangrik dat die ouens weet is beeste wat aangepas is in Limpopo. Dan sê ons vir die mense, hou asseblief ons die digitale media dop, ons katalogus, elektroniese katalogus met foto's goed, sal van die volgende week of twee af beskikbaar wees, hou dit dop, en dan nooi ons die mense uit na Veemark, Vlei Sentraal, Warmbad, om die Albides veiling toe kom bywoon, al as jy net 'n toeskouer is, welkom om te kom kyk. Ja, en dan wat belangrik is vir die mense wat kom, moet bietjie vroeër kom die dag, want ons het gewoonlik voor die veiling, so uur of 'n uur en 'n half voor die veiling, het ons net so vinnige bespreking van die bulle, ons nie noodwendig die spesifieke bul nie, ons bespreek en sê, waarna moet ou kyk as ek die dag 'n bul koop, 'n teelbul koop. En ons het toch elke veiling gehou, en ons nooi die ouens uit, so moenie op die nippertjie kom nie, kom en kom neem deel aan dit, kom luister bietjie wat sê, waarna moet ek kyk as ek 'n stoetbul koop. So, dis wat ek kan sê van die Albinus. Ek dink ons bied vir hulle iets, regtig iets spesiaals, en die telers gaan sny diep in die kinders in. Ek wil net bevestig, hierdie ouens soek hulle boonste deel van hulle kinders uit, wat na die veiling toe bring. Ons veiling is gefokus om goeie, hoë standaard, hoë kwaliteit diere aan te bied op hierdie veiling. Hierdie veiling is nie 'n gewone produksieveiling, of kom ons sê, is nie 'n uitverkoping veiling of 'n uitskot veiling nie. Dit is 'n produksieveiling, so ons bied absoluut goeie diere op die veiling aan. So sê Willem Barnard, hy het, denk ek, al die besonderhede gegee wat nodig is, indien jy graag hierdie veiling wil bywoon. Onthou die datum, 26 Oktober, ou Albides produksieveiling, en dit is by die Warmbad Veemark, en soos hy gesê het, sosiale media, of selfs by die Brahman Beesteelers Genootskap, al die inligting is daar beskikbaar.